Hi julle, baie welkom terug op my kanaal. Ek gaan vandag vir julle wys hoe om hierdie randjie te hekel. Dis die skulpie randjie en hy is eintlik vreeslik maklik. So, met hierdie blokkie het ek al wat ek gedoen het is ek het net enkel steekies in elke steekie gewerk. So as jy kyk na die normale blokkie van bo af, dan gaan jy sien daar is die steekies en ek al wat ek gedoen het is ek het enkel steke in elkeen van hulle gewerk. En toe ek op die einde op die hoeke gekom het, het ek 4 enkel steke in elke hoek gesit. En dan werk jou randjie wat ek nou vir julle gaan wys perfek uit. So 1 2 3 1 4 enkel steekies. En dan wat ek gaan doen, ek gaan net 'n glipsteekie in daai eerste ene doen. Daar's hy. Reg. Om ons skulpie motief te begin, gaan ons dubbel steke doen. So kom ek wys vir julle. Ek gaan 'n dubbel steek doen. So jy gaan hom een keer omvat. Jy gaan 'n steek mis en jy gaan in die tweede ene inwerk en jy gaan 5 dubbels in daai steek in doen. So 1 en 2 en 3 en 4 en 5. So daar is daai laaste eenetjie het nou nie lekker gewerk. Doen hom net weer. En 5. Daar is jou volgende steekie, jy gaan hom mis. Jy gaan in die tweede steek in 'n glysteek of 'n glipsteekie doen, 'n slip stitch. So jy sit hom deur en jy hak jou wolletjie en jy trek hom net deur. Dan het jy nou jou skulpie geanker. Dan gaan jy weer 'n steekie mis en jy gaan in die volgende een weer 5 dubbelsteke doen. So 1 2 en 3 en 4 en net my wol weer haak en 5 en jy gaan nou anker deur daai steekie daar te mis en 'n glipsteekie in daai ene te doen en daar is jy 2 skulpies en jy gaan nou precies dieselfde reg rondom doen. So jy gaan daai steekie mis en jy gaan in jou tweede ene werk. Jy gaan 5 dubbelsteekies doen. 1 en 2 en 3 en 4 en 5. Daar is jou 5de steek. Jy gaan daai steekie mis en jy gaan 'n glipsteekie in daai ene doen. Daar's hy. So jy gaan dit nou net reg rondom doen. So jy doen 5 dubbelsteke. Jy mis die volgende steekie en jy anker hom in die tweede een. Dan mis jy weer 'n steekie en in jou tweede ene gaan jy weer 5 dubbelsteke doen. En jy gaan dit reg rondom doen. Maak nie saak of jy by die hoeke kom nie, jy gaan net dieselfde patroon die hele pad volg. En dan kry ek julle op die einde. Reg. Hierso het ek nou my laaste hoekie. Ek het nou my 5 dubbelsteekies gemaak en nou gaan ek daai steekie mis en ek gaan hom anker met 'n glipsteek in daai ene. Dan gaan ek die volgende eenetjie mis en ek gaan 5 dubbels in daai ene inwerk. So dit is 1 en 2 en 3 en 4 en 5 en sien hy werk dan nou perfek uit. So daar is nog een steekie oor, ek gaan hom mis en ek gaan net 'n glipsteek in die volgende ene doen.
En daar sê, dan kun je nou jou wolliekie afknip daar, en dan kun jy jou wolliekies wegwerk. Nou, hierdie sal precies dieselfde principe wees, as jy een kombers wil omwerk, as jy een spoegdoek wil omwerk. Nou, ek werk heidiglik op een spoegdoek, wat iemand net vir my omgekap het, en dan wat ek gedoen het om my spoegdoeke om te werk, is ek het eerst met een baie dun katoen, en een nummer 1.5 of 2 jikkelpen, het ek enkelsteke reg rondom gedoen. Toe het ek oorgeskakel na my normale wol toe, of katoen, enig een van die twee, en toe het ek my skulpies in my enkelsteekies gedoen. Dit is makkeliker as jy dalk 'n vadoek gaan doen, wat nie so dig geweef is nie, maar probeer maar, en ek sien uit daarna om julle goedjies op Facebook te sien. Lekker dag!